My juffrou Bakie senior 2023. As 'n trotse Laerskool Bakenkop leerder wat vandag net nog so 'n bietjie meer trots voel. Natasha Joubert, baie geluk met die titel as my juffrou Suid-Afrika 2023. Jy is 'n voorbeeld en inspirasie vir elke dogtertjie in ons land. En so met al die bakies is ek baie trots om jou ons meer 'n ou bakie my juffrou Suid-Afrika te noem. Jy is 'n voorbeeld van innerlike en uiterlike skoonheid. En dat enige droom bewaarheid kan word, dit uithou en aanhou. Baie sterkte met jou jaar, as my juffrou Suid-Afrika. Geniet elke oomblik en hou aan droom. Bakie groete en liefde, Doane. Goeiedag, my naam is Martin van der Merwe en ek is die meneer Bakie senior wenner van 2023. Ek wil graag vir oud Bakie Natasha Joubert hartlik geluk wens met haar kroning as my juffrou Suid-Afrika. Jy is 'n ware rolmodel vir al ons bakies. Mag hierdie jaar 'n onvergeetlike ervaring vir jou wees. Hallo Tania, Tasha. Ek was ook in Laerskool Bakenkop. En jy lyk mooi. Super super mooi. Baie geluk. My naam is Hailey Stoop. Graad RR dubbel. Goeiedag, ek is Elia Abrams, 'n leerder aan Laerskool Bakenkop en my juffrou Bakie Petit 2023. Liewe Natasha Joubert, jy is die spreekwoordelike aanhouer wen van 'n huidige bakie aan 'n oud bakie. Baie geluk, my juffrou Suid-Afrika 2023. Jy is 'n inspirasie. Beste Natasha, my naam is Daniel Fourie en ek is 'n trotse huidige meneer Bakie Petit 2023. Ek wil vir jou baie geluk wens. Jy maak ons trots. Dankie dat jy 'n goeie rolmodel vir my is. Voorspoed vir jou en weer eens geluk. Hi Natasha, my naam is Mika Stoop en is ook 'n bakie. Baie geluk met my juffrou Suid-Afrika. Dis my groot droom om ook my juffrou Suid-Afrika te word eendag. En nou sien ek dit is moontlik. Van jou grootste fan, Mika. Liewe Natasha, my naam is Jan Win. Meneer Bakie Tiny 2023, jou vasberadenheid en volharding het grootliks vrugte afgewerp. Baie geluk met jou kroning as my juffrou Suid-Afrika. Mag jou titeljaar 'n absolute seëning wees. Dit is 'n ware eer om jou 'n oud bakie te kan noem. Trou aan ons eierig bakerkop, baie geluk met my juffrou Suid-Afrika. Ons is baie trots op jou. Baie lief vir jou. Ons stuur groete van Daniel Nolte 2023 met my juffrou Wenner Tiny. Liewe Natasha Joubert, ek is Ivan Stein. Ons twee het nogal iets in gemeen. Ons is albei bakies en dra elkeen 'n sas. Jou sas is net soveel beter as myne. Dis die grootste titel wat ons hier in Suid-Afrika kan kry. Baie geluk met jou kroning as my juffrou Suid-Afrika. Ek hoop om jou ook eendag trots te maak. Groete, Ivan Stein. Hallo Natasha, dis ek Michiel Klein van Laerskool Bakenkop af. Ek is die huidige meneer Gauteng School Swinger. En ek wil geluk wens aan jou met juffrou Suid-Afrika wen.